Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenkingtyd saam. Ons is hier in Spreuke 15 besig om te soek na wysheid vir die lewe. Wat die Here ons kan leer oor wysheid. Spreuke 15:26 sê die Here verafskie slegte planne. Hy hou van skoon gedagtes. Hierdie laat my baie dink, wat gaan alles hier in my kop aan? Ek weet nie van jou nie, maar ek het altyd planne. Ek het altyd gedagtes. En ek moet baie eerlik met jou wees. Nie al my gedagtes is altyd goed nie. Ek gaan baie keer deur 'n siklus van, sjoe, dit was nou lelik wat ek nou gedink het. Ek gaan baie keer deur 'n siklus van, joh, sal dit nie nice wees as ons net dit kan uitsort en dit kan doodmaak en dit kan wegkry en dit kan oplos. Dan moet ek stop en sê, wow, hierdie is nou nie die wil van die Here nie. Hierdie skrifgedeelte sê, die Here verafskie slegte planne. Hy hou van skoon gedagtes. En hierdie is 'n oefening van renewing my mind. Van wat sê die skrif? Wat is die wysheid? Wat is die woord? Want ek kan met jou eerlik wees, my eerste gedagtes, my eerste planne kan baie keer bad wees. Baie bad wees. Ek is 'n mens net soos jy. En ek dink van, Jesus, vat hom weg, of maak hom dood, of kry hom uit, as hulle net weg is, of wat ek wil. En dan stil word, sê, Here, wat is die groter prentjie? Wat is ware wysheid? Wat is ware liefde? So wat van ek en jy bid saam en sê, Here, evalueer my hart, evalueer my gedagtes, evalueer my planne en stop my as ek besig is met nonsens en geef my beter planne, beter drome. Geef my u kreativiteit om probleme op te los. Nie altyd my sondige planne nie. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, baie dankie vir die skrif wat my waarsku teen verkeerde planne, teen bose planne, teen dinge wat net alles gaan vererger. En Here, hoe bid ek vandag vir wysheid, ware planne, goddelike planne. Here, u gees geïnspireerde oplossings. Here, hoe bid ek dat u ons sal help met goeie wysheid en liefde vir 'n tyd soos hierdie. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.